Kom kuier saam by die Karoo bewoners en ontdekkel onvergeetlike stories. Stories van verandering. Jy moet die eerlijke mens wees, jy moet die hardwerkende mens wees. Dis verskriklike kreatiewe werk, om elke dag uit te figure hoe om te lewe. Omdat ons allemaal oomblikke ervaar wat die lewe verander. Kry Braaitrap, lewensdekking wat verander soos jou lewe verander.